verzadigd wordt. Zij uw woord, plant het diep in ons en verander ons naar uw evenbeeld, zodat Christus licht in ons zichtbaar is, onze daden maakt tot getuigenis. Spreek, o Heer, en voltooi in ons wat uw hand begon tot uw heerlijkheid. Goeiemôre broers en susters, baie welkom by vanoggend se Digidiens. Wat 'n voorreg om op hierdie manier saam te wees in die Here se teenwoordigheid. Die Here se teenwoordigheid wat ons bind hier in die Wellington gemeenskap, in die omgewing breër en veral vir ons vriende van Grobler's Hoop wat saam met ons hierdie 40 dae reis aanpak. Ons is in die tweede week van die 40 dae reis en verlede week het ons stilgestaan by die Bybel as spieël en hierdie week se tema is die Bybel as stem. En ons lewe in 'n wêreld waar daar soveel stemme is. Die as ons die nuus kyk, is daar soveel dinge wat aan die gang is. Sosiale media het elkeen 'n opinie. Daar's soveel artikels en op TV-programme, daar's soveel stemme in die wêreld aan die gang. En die vraag is maar hoe onderskei ons die Here se stem tussen al hierdie stemme? En my wens en my hoop is dat ons vanoggend helder en duidelik die Here se stem sal hoor. Ek wil vanoggend begin met 'n teksgedeelte uit Jesaja 43 vers 1 om ons te herinner dat hierdie stem elkeen van ons roep ook om in sy teenwoordigheid te leef. So ek gaan begin met Jesaja 43 vers 1. So sê die Here wat jou geskep het, Jakob wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. Mag ons vanoggend weet dat tussen al hierdie stemme is daar Here wat vir ons roep en hy sê vir elkeen van ons, ons is syne. Ek wil julle innooi in hierdie diens in. Ek gaan vir ons 'n gebed lees van Koos Du Plessis. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in U skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelik nietig word vir my. Elke afdraaipaadjie ken ek. Elke keer het ek verdwaal. Elke keer het U my iewers kom haal. Maak dit Heer die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte. Elke kamer net gehuur. Elke aardse droom van rykdom en roem net 'n skadu teen die muur. Wat ek is, is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelik smag ek na U waters van rus. Lei my Heer, vandag daarheen. Ek gaan nou oorgee vir Dominee Enje van Oosgemeente wat vanoggend se diens gaan lei. In hierdie 40 dae is ons besig om te reis met die Bybel. Vandag is ons tema die Bybel as God se stem. God praat met ons deur die Bybel. Maar dit laat by ons die vraag ontstaan, hoe klink God se stem? Hoe praat God met ons? En jy kan dalk sê, maar ek het nog nooit gehoor dat God met 'n stem uit die hemel uit met my praat nie. Hoe praat ons as mense met mekaar? Soms hoor jy iemand sê, Andrew Murray het gesê, of Winston Churchill het gesê, of Stephen Joubert het gesê, en dat jy nooit die persoon fisies gehoor nie. Maar jy het net gehoor of gehoor wat die persoon jou vertel, of jy het dalk op 'n WhatsApp gelees of 'n e-pos of 'n boek gelees. Ek gaan nou vir Dominee François Hyman vra om vir ons te lees hoe God met ons praat. Ons lees vanoggend twee gedeeltes saam uit die woord van die Here wat vir almal bedoel is. Die eerste gedeelte kom uit Hebreërs 1 vanaf vers 1. In die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete. Maar nou, in hierdie laaste dae het hy met ons gepraat deur die Seun. God het hom deur wie hy die wêreld geskep het, ook erfgenaam van alles gemaak.
Uit hom straal die heerlijkheid van God, en hij is die evenbeeld van die wezen van God. Hij hou alle dingen die zijn machtswoord in stand. Nadat hij die reiniging van sondes bewerkstellig het, het hy gegaan sit aan die rechterhand van die majesteit in die hoë hemel. Hij is net zo verhewe bo die engelen als wat die naam van God hom gegee het. Voortreffelijker is als hulle naam. En dan vers 7. Van die engelen sê hy, hy maak sy engelen stormwinde en sy dienaars vier vlammen. Maar van die Seun sê hy, U troon, o God, staan vir ewig vas. Met die koninklijke scepter laat U reg geskied. En dan lees ons het tweede gedeelte uit Romeine 10 vanaf vers 8. Nee, die skrif sê, nabe jou is die woord, in jou mond en in jou hart. En hierdie woord is die boodskap van die geloof. En dit is wat ons verkondig. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons, en ons word vrygespreek. En met die mond bely ons, en ons word gered. Die skrif sê toch, niemand wat in hom glo sal teleurgesteld word nie. Niemand nie. Dit maak dus geen verskil of een mens een Jood of een Griek is nie. Want diezelfde Here is Here van allemaal en hy seën allemaal wat hom aanroep, ryklik. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Maar hoe kan een mens hom aanroep as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan ook geskrywe, hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Hierdie twee gedeeltes, as jy dit al later weer wil gaan lees, uit Hebreërs 1 en Romeine 10. Hier in die Hebreëbrief lees ons dat God van tevore deur profete gepraat het. Nou, een profeet is mos iemand wat luister wat God sê en dit dan vir die mense vertel. So God het eintlik 'n tussenganger gebruik. Maar dan sê die Hebreëskrywer, hy praat nou deur Jesus met ons en met die mense. En eintlik wat God gedoen het, hy het self aarde toe gekom in die vorm van 'n mens en het homself hier kom bekendstel en kom openbaar en hy het self met mense gepraat en gesê hoe dinge in sy koninkryk werk. As ons nou maar die bergpredikasie lees, dan hoor ons daar, wat is eintlik die grondwet van Godse koninkryk? Hoe God wil hê dinge moet werk. As ons die evangelies lees, die evangelie van Matteus, Markus, Lukas, Johannes, dan lees ons Jesus' woorde daar. God het deur Jesus met mense gepraat en met sy disippels. En as hulle twyfel of Jesus werklik die Seun van God is, en hulle vra, maar wys ons die Vader, dan sê Jesus vir Filippus, maar as jy my sien, het jy ook die Vader gesien. En so het God deur Jesus gepraat, maar ook in die rest van die Bybel is het God wat praat, maar hy het die Heilige Gees gebruik en deur die Heilige Gees mense geïnspireer en gelei om dit te skryf wat hy graag daar wil hê. Die Bybel vertel ons hoe God die Skepper is, hoe teleeggesteld God was toe mense ongehoorsaam was in hom, toe hulle liever op mensgemaakte goed vertrou het en op mense vertrou het as op hom, maar hoe hy ook 'n plan gemaak het en sy Seun Jesus gestuur het, hoe Jesus met sy bloed betaal het vir ons sonde om ons te verlos, en dan word daar ook beskrywe hoe ons as verloste mense moet lewe. God praat ook deur die Heilige Gees met ons. Hier in Hebreërs 3 vers 7 lees ons, julle moet luister wat die Heilige Gees sê, en nie hardkoppig wees soos julle voorvaders, wat nie wou luister nie. Jesus is nie meer fisies by ons nie, maar God het die Heilige Gees gestuur om ons te leer en te herinner aan dit wat Jesus hier op aarde vir ons geleer het en gesê het. Die Heilige Gees gaan met ons praat ook deur ons gewete, maar hy gaan ons nooit anders oortuig as van dit wat in die Bybel staan nie.
God kom praat ook met ons deur die prediking. Ons lees hier in Romeine 10 vanaf vers 13. Ek lees sommer vir ons hier die Bybel uit. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Maar hoe kan een mens om aanroep, as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo, as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor, sonder iemand wat preek? Wanneer daar gepreek word, dan kom God aan die woord. Dan hoor ons God deur die prediking. Dis hoekom ons ook graag kerk toe gaan. Dis hoekom ons gaan daar waar die woord verkondig word. Dis hoekom mense in hierdie tyd so die eredienste mis, waar mense saam kan luister na die woord van God. Waar ons saam kan sing en God kan loof en prys en waar sommige medegelowiges kan sien. Maar dis hoe God met ons praat. Dis waar ons God se stem hoor. En ons hoop dat ons dit ook weer kan doen. Dit is wonderlik om nou na die digidienste te luister, maar het sal wonderlik wees om weer by mekaar te kan wees, waar ons mekaar kan sien, mekaar kan groet, mekaar kan bemoedig, en sommer net kan luister na die woord van God, en mekaar saam kan loof en prys. Maar God praat met ons deur die prediking, want die woord word in ons verkondig, hoe ons verlos kan word, hoe ons kan glo, hoe ons gered kan word, maar ook hoe ons as verloste mense kan lewe. Hoe ons kan besef, wat is die doel van die lewe? Jesus sê dit so mooi in Matteus 5 vers 16. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien, en God die Vader kan verheerlik. Nou eendag was ek by 'n tannie wat 6 maande lank in die hospitaal was. En sy het wonderbaarlik herstel, en toe vra sy vir my, sy wonder wat is die Here se doel en plan met haar. Ek sê toe vir haar, tannie, daar is nie iets spesifiek wat jy moet doen nie. Jy moet net leef tot eer van die Here, soos wat Jesus vir ons gesê het. So dat wanneer mense met jou te doen kry, dat hulle iets van Jesus Christus in jou lewe kan sien. Dat hulle kan sien, jou lewe is onder beheer van Christus. Die Bybel is eintlik 'n skatkis vol presente, vol beloftes. Eintlik 'n resepteboek wat vir ons vertel van 'n gelukkige en 'n geseënde lewe. God se stem, dis hoe hy met ons praat. Ek wil graag vir u vertel van 'n belewenis wat Jacques de Priester gehad het toe hy en vriende Engeland toe is om daar te gaan skool gee. En sy vakke was Afrikaans en Duits, nou nie iets wat eintlik so groot in aanvraag in Engeland is nie. Sy vriende het baie vinnig werk gekry, maar hy kon nie werk kry nie, en sy ponde het baie vinnig minder geword. In so 'n mate dat hy later begin rondkyk het vir pennies wat mense sommer daar op die grond neergegooi het. En so het hy begin om die pennies maar op te tel en te versamel. En eendag is hy saam met vriende daar na die Afrikaanse gemeente in Londen, daar by King's Cross. En hy was verbaas oor al die Afrikaanse mense. En het die koekies en die eetgoed geniet wat hy sommer daar ontvang het. Want dit was op daai stadium van baie lekker om iets net te kry. En hy het iets in sy hand gestop wat hy vinnig in sy sak gesteek het. En later toe hy tyd het, toe haal hy dit uit, toe besef hy, dis 'n Bybeltjie. Hy blaai deur die Bybel en hy kom by die gedeelte waar Jesus sê, jy is baie meer werd as 'n mossie. En hy het net besef, maar dis eintlik God wat vir hom sorg, God wat vir hom omgee. En hy het gebid en gevra, Here, gee asseblief vir my uitkoms in die lewe. Ek wil so graag skool hou. Ek wil so graag verdien, want ek is in die moeilikheid. Maandag het gekom, sy vriende is weg skool toe. Dinsdag het gekom, sy vriende is weg skool toe. En toe lei die telefoon. En die persoon aan die ander kant vra, is daar die onderwyse wat Duits kan aanbied nog beskikbaar? En hy het 'n onderhoud gekry, het werk gekry, dit het goed gegaan, hy het ponde verdien. En eendag op pad werk toe, amper so 'n bietjie laat, kom hy by die trein en die trein is vol. Hy moet wag vir die volgende trein. Die spanning bou op, want hy raak al later. En hy sien daar een kant, daar lê 'n pennie. Toe hy het optel, toe is dit nie 'n pennie nie, maar 'n Suid-Afrikaanse sent, met 2 mossietjies op. En dadelik herinner dit hom aan wat hy gelees het in die Bybel. God sorg vir hom. Al moes hy wag vir die trein, al het sy planne 'n bietjie anders verloop. God sorg vir hom. En daai mossies, of daai sent met die mossies, het hy nog steeds, en dit herinner hom steeds aan God wat vir hom sorg. Die Bybel is God se stem. God praat met ons deur die Bybel.
Maar om God te hoor, moet ons sy woord lees, moet ons het oordink, en moet ons met ander mense daaroor praat. Ons moet ook die beloftes wat in die Bybel is, ons eie maak. Ons moet het leer, ons moet het leer ken, zodat wanneer ons door moeilike tye gaan, ons kan vasthou aan die beloftes, en zodat die beloftes, nie die boodskap, nie die liefde van die Here, ons kan dra door die moeilike tye. My wens is ook dat, waar ons saam op reis is met die Bybel, ook in die tyd waar ons saam lees, saam luister na die digedienste, saam met ons kinders kyk na die gedeeltes, dat sommer terwyl met die Zoom geleenthede met mekaar deel, of waar hy sommer op die eie net bezig is met Godse woord, dat God met u sal praat, dat u aangeraak sal word, dat u God sal hoor, dat u sal weet en besef, maar het is God, wat deur sy gees met my praat. En mag ons ook die belewenis hê, wat die psalmdigter van Psalm 1 het, daar staan, gelukkig is die mens, of dit gaan goed met die mens, of die mens is vol geluk, wat sy vreugde vind in die woord van die Here, die dag en nacht oordink, hy is soos 'n boom wat geplant is, by waterstrome. Mag jy dit ook beleef, as God met jou praat deur sy woord, as God met jou praat deur sy gees, of wanneer jy God hoor, tydens die prediking. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u woord vir ons gegee het en gelos het om te probeer en bly sin maak van die lewe wat u vir ons gegee het hier op aarde. En dankie dat ons oud en jonk hierdie boek kan probeer lees en interpreteer en verstaan en weet, dis 'n lewende woord. En dankie dat ons u stem daar kan ontdek, dat ons u Here wat ons geskape het, sy stem in hierdie boek, in hierdie lewende boek kan bly ontdek. En ek dankie ook dat u seun gestuur het, wat vir ons die pad kom wys het, en ook u gees wat binne in ons is, en vir ons help om u stem te onderskei in baie die mekaar tye. En ons bid regtig in die tye vir ons dorp, vir ons land en vir die wêreld. En dankie dat ons daaraan kan vashou dat u die God is wie in beheer is. Al is daar soveel stemme en klanke op die oomblik in die wêreld, dankie dat ons kan bid en vra, Here, dat u vir ons die onderskeiding sal gee om u stem tussen al hierdie stemme te hoor. Dankie dat u vir ons elkeen die vermoë gee om dit te kan doen, en ek bid dat u ons sal dra deur hierdie week om daar waar ons is, waar ons woon, waar ons werk, dat ons hierdie stem so sal onderskei en dat dit ons sal bemoedig en krag sal gee om daar waar ons woon en werk 'n verskil te maak. Ek bid dat u vir ons elkeen helder en duidelik u stem sal laat hoor hierdie week. Amen. Ons lewe in finansieel baie uitdagende tye, en volgens die slim ekonome gaan ons nog vir 1 of 2 jaar in die tye lewe, maar ons sê baie dankie vir elkeen van u wat bly bydra in die tyd, en ons sien dit steeds as die kerk se roeping om juis in 'n tyd soos hierdie te probeer om 'n verskil te maak, en dis nou tyd om ook u 'n geleentheid om dakkoffers te gee, so die EFT en Zapper opsies sal nou op die skerm kom. Ontvang die seën van die Here. Mag God die Skepper ons elkeen se denke verruim in hierdie week. Mag Jesus Christus die spieelbeeld wees waarin ons die waarheid sien. En mag die Heilige Gees ons help om God se stem te onderskei in 'n wêreld waar daar soveel stemme is. Amen.